Die bekroonde regisseur Darrell Roodt is terug met 'n nuwe fliek genaamd Trouvoete. En ons weet mos teen hierdie tyd dat alles waarna hy vat, eensklaps in goud verander. So die verwagtinge is definitief baie hoog vir hierdie een. Nou Trouvoete is absoluut sterbelaaid, so dis net reg dat Bioskoop bietjie op die Rooitapyt kuier. Kom ons gaan ontmoet die allys bekendes en sterre van die fliek. Angelique, so wat is jou verwagtinge van Trouvoete? Wat het jy al gehoor? Waaroor is jy opgewonde vir hierdie spesifieke fliek? Ek het nog nie iets gehoor nie, maar ek is baie opgewonde om vir Bouwer te sien, want hy is vir my baie snaaks. Ek dik sy sin vir humor. En Phoenix maak altyd goeie films. So ek glo ons gaan lekker entertained wees. En ja, ek sien uit om die hondjie ook te sien in die movie. Wat het jy al gehoor van Trouvoete? Waaroor is jy opgewonde oor vanaand om dit te sien? Ek weet niks nie. So dit is my die beste manier om 'n fliek te kyk, om niks te weet nie, want anders verwag jy te veel of te min of wat. En ek was mos vir Darrell gewees in Alles wat mal is. So ek weet sy komedies is lekker. En ek het nou met hom gewerk in Mossie, wat seker nog moet uitkom nou, en ek sien baie uit na Trouvoete. Ja. Joseph, do you like Christmas tales and love stories? Oh, I grew up in the States, and Christmas that's the biggest time. Christmas stories, I grew up on them, watching TV and in the movies and stuff like that, so yeah. Ja, ek sien ongelooflik baie uit. As mens kyk na die lokprente en so aan, dit wat hulle gedoen het met Bouwer Bosch en die hele Star Wars campaign wat hulle gehardloop het, is vir my amazing geweest. En ek dink dit gaan 'n baie goeie film wees. Ja, ek dink dit gaan iets wees wat ons nog nie gesien het nie. So wat ek gesê het in die lokprente en dan by die teasers was dit soos regtig iets wat ons nog nie gesien het nie. So sien baie. Is julle fans van die Kersverhale en die liefdesverhale, want lyk my dit is wat ons kan verwag hierso. Hopeless romantic, so ja, heeltemal. Ek dink ja. Dis maar baie so. En Kersverhale, ek bedoel, dis altyd lekker om te kyk dan. Ja. Wat is jou verwagtinge vanaand? Ek moet sê ek's nogals opgewonde. Ek dink die storie gaan baie pragtig wees. Perfek nou vir Kerstyd en ek is baie geseënd om deel van hierdie projek te kon wees en die span is pragtig, die cast en crew is uitmuntend, regtig. Darrell, the previous movie that I saw from you was Sion. I'm not sure if you did something in between, but it's quite a big stretch from that to Trouvoete. How was the jump in genre and movie for you? Well, you know, trying to sustain a career in South Africa as a movie director is no mean feat, you know. I mean, you don't get you get paid and it's enough, you know, but you need to keep taking different jobs. So in other words, I can't just make serious dramas all the time, otherwise I wouldn't get financing, you know what I mean? But I am more well known for serious dramas, which I love. I mean, I think Sion's a wonderful film. I don't care what anyone says. That's a beautiful movie, you know. But what was refreshing about this film was that it's a beautiful switch of gears. So it's not all that heaviness and that angst that goes inside your body. This was just joy. And we had such fun on set making this film, and you can see it in the movie. So it's fun. It seems like the perfect movie for this time of year, getting closer to the festive season, Christmas. How would you motivate people to go and watch Trouvoete? Well, I mean, the thing is, it's exactly what you've just said. You know, for years now, we go to the movies over December, and they're always showing the Jennifer Aniston Christmas comedy or whatever. So it was just so the producer said, "Come, man, let's do something. Let's go make a Christmas comedy." I thought, okay. And the next thing I knew, we were shooting Christmas in February. You know, so it was fun. It was fun. Bouwer, almal sien super baie uit vir die fliek want jy het 'n groot rol hierin en almal het gesê hulle kan nie wag om die humor en die karakter te sien nie. So vertel ons 'n bietjie van jou perspektief, die karakter. Wat kan ons verwag van jou? Ja. Die karakter is nogal baie droog en fed up vir liefde en die lewe in 'n mate. Hy's 'n dokter wat net terugkom van Doctors Without Borders. So sy ervaring van Kersfees liefde is baie hartseer en rof. Dis waarom hy omring was die laaste 5 jaar van sy lewe. So dit was 'n flippend lekker ervaring vir my gewees. Maar ek kon nie mense vra of ek kan relate met die karakter. Dis die enigste wat ek nie meer kan relate nie. So ek is obviously smoor verlief op my vrou en ek is 'n groot fan van liefde en die karakter in die storie is soos heavy oor dit en alles. Maar hy is ongelooflik sarkasties en pessimisties en dit is ook in 'n mate hoe ek nogal
was toe ek jonger was. So dit was lekker om bietjie weer in te geklim het in daai tyd en om te gaan hoe sarkasties ek was en hoe mean ek was het van my pelle geweest, maar in 'n ligte manier rondom liefde. So dit was 'n awesome experience. Dit was baie van ek het flip en baie geleer van acting en so aan. Ek dink ek is nog maar 'n nuweling op die scene. So dit was 'n humbling ervaring geweest en ek kan nie wag vir die volgende projekte wat voor lê nie. En die mense wat saam met jou gespeel het, 'n hele paar groot name. Wat was die vibe op stel? Ja, die weird ding is ek en Erika Wessel se karakter is omdat ek en sy jy gaan die fliek moet kyk, so ek wil dit nie weggee nie, maar ek en sy is kind of like ons raak verlief op mekaar, maar ons sien mekaar net een keer actually in die hele fliek. En so ek het baie teenoor Stefan Ludwig gespeel wat baie snaaks was en my scene saam met Richie van der Westhuizen was epies geweest want hy is soos een van ons grootste legendes in ons land en ek kon saam met hom fietsry. So dit was soos 10 drome gelyk wat gelykbaar geword het, maar Paul de Tooy is hands down my gunsteling karakter in die film. Hy is ongelooflik snaaks en is flippe lekker om aan die ander kant van hom te gesien het. Ja. Die gewoonlik ondersteun Bouwer jou vir jou flieks en nou is jy vanaand hier saam met hom. Ja, wat 'n En hy vat nou vanaand die Shan, wat jou verwagtinge van Trouvoete? Ag, dit is my so groot voorreg om langs sy te wees en ek weet dat ek gaan so trots wees op hom. Ek kan nie wag om te sien wat hy gedoen het en ek dink hierdie karakter wat hy speel, soos wat ek kon aflei van die teks en wat hy vir my vertel het, is 'n bietjie van 'n anderste karakter as wat hy altyd doen. Ek meen hy's anders as in sy vines of wat ons hom nou sken. So and I'm looking forward to seeing that want hy leer my elke dag iets nuuts oor acting, veral comedy. So ek kan nie wag om dit te sien nie. Dankie, liefie. Charlie, ons sien baie uit om vir jou in Trouvoete te sien vanaand. Kan jy vir ons bietjie vertel sonder om te veel weg te gee van die karakter wat jy vertol? Hy's redelik bont. In karakter. Ja. En soms in kleredrag ook. Is interessant. Hy's 'n snaakse ouetjie. Kon jy min of meer hier en daar bietjie vergelyke tref of moes jy baie diep gaan grou om hierdie karakter na vore te bring? So diep, julle sal sien. So diep. Andrie, dit lyk asof jy weet waarvan hy praat. Ja, ek word ingelig altyd oor wat aangaan. So ek weet wat hier gaan gebeur. Trouvoete klink en lyk na so 'n pretfilm. Het jy 'n pret op stel gehad? O ja, elke dag. Ek bedoel hierdie span is ongelooflik. Darrell en die Frauensteins en Phoenix Films, dis altyd lekker om saam met hulle te skiet. So ja, ek sien uit en hierdie een is Kersfees, lekker, jy weet daai baie. Ek speel die rol van Ella Gous en Ella is 33 en sy single en haar sussie wat jonger as sy trou en dit maak haar bietjie hartseer, maar sy besef dat dit simpel is, dat sy nou jaloers is daaroor, maar dit is vir haar moeilik want sy raak ook vir een van 'n rede nooit verlief nie en sy kan nie regtig oor die ou kom op wie sy verskillike verlief was in haar vroeë 20's nie. So ek dink dit is nogals 'n verhaal waarmee 'n redelike hoeveelheid mense miskien moontlik mee kan connect. En dis maar 'n journey, 'n reis van hoe sy liefde vind of nie vind nie. Ek weet nie, hulle sal maar moet kom kyk om te sien. Ja. Klomp storielyne mekaar ingevleg en 'n baie lekker cast. Dis die eerste ding wat mens opval van die fliek. Ja. Hoe was die atmosfeer op stel en wat het vir jou uitgestaan in die maak van die film? Ons het ongelooflik baie pret gehad. Weet jy, as mense komedie skiet, dan mense het ongelooflik baie pret en ons het baie gelag en ge-adlib en geïmproviseer en van gehad tussenin. Ek dink 'n paar scenes, daar was 'n paar scenes wat uitstaan, maar daar was een spesifieke scene waar ek en Paul de Tooy en Lika Burning op die dansvloer is. Ek weet nie hoe baie hulle in die kat gaan wys nie. Ek het dit nog nie gesien nie. Maar nou is die eerste keer, maar ons verskriklik boogie en dit was baie snaaks geweest. Ek dink al die extras wat daar was en die hele crew het verskriklik vir ons gelag want ons het net afgegaan. Weet jy, dit het regtig nie gevoel soos werk nie. Ek bedoel dit doen altyd as akteur want jy moet gefokus wees en jy is professioneel en you do your job en jy het baie woorde om te leer en jy weet om die dimensies agter die karakters deur te bring, maar dit was net ongelooflik baie pret. Die rol wat ek speel in Trouvoete is Magriet Gous. Sy is 'n modeskrywer vir Rose. So she's very fashionable and she's a little bit self-babe en definitief 'n bridezilla teen die einde van die movie. Ontrafel alles. Dit lyk nou so lekker cast. Baie bekende name, 'n paar onbekende name, maar dit lyk nou 'n prettige groep mense saam. Wat was die atmosfeer op stel? Het jy dit ook so beleef? Absoluut. En ek dink die vervaardigers en Darrell was baie slim om soveel verskillende mense bymekaar te bring, verskillende energieë eintlik.
Absoluut Joel opstel. Bouwer Bosch het my so laat lag. Hy is eerlikwaar so fyn. Daai man gaan nog lank baie loop in die filmbedryf dink ek. Dit was wonderlik met hom te werk. Erika Wessels is 'n ou pel van my wat dit ook lekker gemaak het en ons speel sissies in die film. So ons het iets gehad om mee te werk ons verhouding en ja, ek is mal oor Paul de Tooy. Ons kom al 'n lang pad van Liefling af en hy het my ook so lekker laat lag. Nee, dis groot pret geweest. Dit lyk dan die ideale fliek om hierdie Kersseisoen te kyk. Ietsie lig, ietsie vir almal. Hoe sal jy mense aanmoedig om dit te gaan kyk? Wat maak hierdie fliek uitstaan? Dit is meer as 'n komedie en ek dink as 'n Afrikaanse Kersfliek is definitief iets nuuts. En as die gehoor uitstap gaan hulle regtig voel dis okay, al is my familie so bietjie weird of al het ek nie 'n girlfriend hierdie seisoen nie. Dreams can come true and there's just a lot of love around. So it's a real feel good movie. Ek dink mense gaan dit baie geniet. Die rolverdeling van Trouvoete bestaan uit mense soos Liz Meyering, Richard van der Westhuizen, Erika Wessels en Paul de Tooy. As dit nie rede genoeg is nie, maak Bouwer Bosch ook sy verskyning. Maak seker dat jy Trouvoete gaan kyk by jou naaste fliekteater. Ek is Dee Theart van Bioskoop. Sien jou weer, lekker fliek.